plaas waar ek groot geword het, is nou meer daar in die Kammiesberge. En hierdie oorlede moeder van my, haar sagte plek tussen diere wat sy gehad het, is haar hoenders. Dit is nie die hoenders wat aangehou word in 'n kunsmatige set-up nie. Die hoenders loop meestal daar op die werf rond, maar haar oogappel was so 'n groot rooi haan. Ek het nog nooit weer so 'n groot hoenderhaan gesien. Daai tyd, ons was natuurlik nog kinders, en ek het hierdie vindingryke broer gehad, met die naam van Gawie. Maar Gawie kon planne maak en hy kon bou, hy was die skependste mens wat ek geken het. Maar daai skepende vindingrykheid van hom het ons die eerste pak slaag gekos. Nou, ek weet nie, vandag se kinders, ek hoor nou maar net die nuwe opvoeding gaan nie gepaard met pak slaag nie. En ek kan net dit sê, ek sê nie dit verkeerd. Miskien was ons erger geweest, maar in ons geval was 'n pak slaag absoluut noodsaaklik. Ja. Iets anders sou nie gehelp het. Maar nou die hoenderhaan het Gawie nou gedoop Rooster. Rooster hy het nou vrye gang gehad. Kan ek net asseblief in die rede val? Ja. Ek ken hierdie advokaat, 2 van sy broers baie goed, Corrie en Louis. En ek kan net dink dat 'n moeder van sulke kinders, nou hoor ek nog van Gawie ook. Sal moet haar wat dan kyk op pak slaan. Nee, dit is so, maar dit het haar nou juist sterker gemaak is deur die jare. Nou, hierdie Rooster, hy sal niks daarvan dink, hy wandel in die kombuis en dan spring hy op die tafel. En jy kan nie vir Rooster nou sommer daar afjaag. Hy dreig vir jou terug. Jy moet hom mooi vat en dan sit jy hom uit. Nou so kom hierdie Sondagmiddag. Nou kyk, 'n Sondagmiddag na ete was 'n heiligdom. Absoluut. Jy kan nie, jy moet daardie stilte tyd respekteer. Daar moet 'n kind nie eers gesien of gehoor. Ja, en jy mag nie seker was jy gevleid het op 'n Sondag. Je mag ook niet gebreid, maar ik heb niet maar gebreid nie, maar mijn zuster mag je gebreid nie. Want die naald steek. Je oog. Ja, nee, ja. Ja, dit praat, ons het nou daai gitaar in die concertina geoefen. Ja. Maar halleluja. Nee. So vat hom net sag. My broer in die concertina gespeel, speel met 'n liggiese kwella daar. Toe loer my pa daar by die venster. Maar toe sy nou vinnig, toe my pa vra wat gaan jy dan, toe sê nee pa, ons oefen net vir môre. Nou maar, om nou te praat van die hoenderhaan, ons nou uitstap, ons wil nou weg, daar na die rivier toe, my broer het nou een of ander contrapsie wat hy nou daar wil nou gaan doen. Toe sien ek, roosters op die, wat ons genoem het, die kafhok, se dak. Nou dan moet jy vir rooster daar gaan afvaar. Dit is gewoonlik nou, jy gaan nou klim in die leer op en dan gooi jy vir rooster af, dan vlieg hy lekker, hy geniet het af. Jy kan hom gooi as jy wil, hy vlieg en dan gaan land hy daaronder. En want daar bo op die dak is nou so ou droë vrugtetjies wat my ma nou daar en lê daar by sinkplaat en droog word. En 'n rooster is daarmee doenig. Ek sê vir my, ek wil net vir rooster gaan afvaar. Hy sê nie wag. Hy sê tel vir my vere op. Daar lê ons nou oral rond. Hoendervere, ons tel op elke handvol en ons daar met die trappe op in die leer op die dak. Daar hy nou vir rooster met die klomp vlerkvere. En of hulle nou, hy het 'n mes daar gehad en ek weet nie of hy nou die... Hy maak hom sien te vlerken. Maar wat hy doen, hy verleng die vlerk, om 'n lang storie kort te maak, hy verleng die vlerk dat die rooster toe dubbel die vlerk lengte. Hy nou erg. En daar by die punt het hy hom nou, het hy hom so, hulle tip so bietjie. Dis nou nie meer by hom. Hy wil gaan sit, maar hy kan nie.
Excuus. Ja, dat is een zwart, een rooi, wit veren. Maar dat maakt ons nog niet uit. De rooster is nou uit, in die operatie, hij heeft net nou en dan raak hij iets zo kwijt. Maar hij dat is niet problemen niet. Hij weet eventueel gaan hij moest nou afgegooid worden. En toen mijn broer nou klaar is met hierdie operatie, toen besef ik nou ook waarover het gaat. Ja. Hij hoop nou rooster gaan ook verder. Ja. En hij draait voor rooster tot op de kant en hij gooit hem zoals gebruikelijk op. Maar hij, niet een van ons, de rooster ook niet. Het niet verwacht, die luchtdynamica is nou van zo'n aard. Toen hij begint klap, kijk, hij klapt ook nog niet dus vinnig zoals gewoonlijk. Hij is nog meer zo zwaar. Hij doet lang en hij gaat op. Stieren van al. En hoe meer hij klapt, hoe hoger gaan hij. En toen is ons nou erg, ons keel is droog, want dat is een angstwekkende gezicht. En die onderhand, weet ik, is voor mijn ma. Nader was het al gewoon, niet nader als een kind is. Hij is toen later horen, daar zo'n hoge bloekenboom achter de kachel. En daar, ik weet niet of zijn kracht opgeraakt had of hij nou... Kijk eens, die baasspieren is het maakt met hij. Hij schreef de hoogtevrees daar. Ja. Ik denk hij het afgekeken. Nou, toen los hij alles. Nou gaan hij zo... En jy sien net Veerewij, maar toe gelukkig komt sy teenwoordigheid van geest daarom terug. Nee, spreien. En toe die vlerke sprei, toe begin hy zweven, maar nou spiraal hy. En daar waar hy nou so afkom met die zweverij, toes al wat een klein dier of hoender op die nou bek. weg. En hulle sit 'n bek op. Almal is wakker. Mijn ma, mijn pa is er daar. Ons staan nog Zeg, die andere goedjes denk nou zo vallen. Dat is recht. Of het... Die kennen ze niet. Ja, Of hier een voor. pap, Ja. maar een groot voet. Want hij was maar nou jullie vlerken. En dat is toen nou betijds om hierdie landing. Rooster vat hem daar op als zo'n braklijntje geweest wat omgeploegd is. Hij slaat daar die brakland in een stofwolk. Maar toen hij daar uitkomt, toen hardloop hij zo... En kan je Hij wil zeker maar ik op je avond. Maar ons is nou weerloos. Ons staan weerloos op die kavel. En ik kan je zeggen, daar het mijn ma ons met sentiment. En Rooster was nooit weer, dus